Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre en baie welkom by Stroomop, is Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantnuus en ander aanlyn nuus. En ons begin met ons nuusbulletin vanoggend. En in die nuus, die Wes-Kaapse Hooggeregshof het 'n dringende interdik teen taxi-geweld aan die stad Kaapstad toegestaan. Die moordverhoor van die verklikker Babita Diakoran is met 'n week uitgestel. En 33 Suid-Afrikaanse rugbyspelers sal vanmiddag weet of hulle wêreldbeker toe gaan. Die Wes-Kaapse Hooggeregshof het 'n dringende interdik aan Kaapstad toegestaan teen die Suid-Afrikaanse Nasionale Taxiraad se gewelddadige taxi-staking. Die stad het gisteraand saam met die Golden Arrow busdiens as aansoeker by die regstappe aangesluit. Volgens die bevel mag geen persoon, voertuig of bestuurder enige voertuig op enige openbare pad op so wyse versper dat passasiers beseer of verkeersvloei belemmer word nie. Die interdik verbied ook enige persoon om met die bedrywighede van enige vervoerdepot in te meng. Die Wes-Kaapse Onderwysdepartement het intussen bevestig dat meer as 456.000 leerders en meer as 17.000 personeellede het skool misgeloop weens die voortsleepende taxi-staking. Die LER vir onderwys, David Meinier, sê 27 skole is gister gesluit met 'n aantal ander skole wat leerders toegelaat het om vroeg huis toe te gaan. Hy sê die departement is daartoe verbind om skole oop te hou indien dit veilig is en as plekke van veiligheid en voedingsondersteuning vir kinders beskikbaar te behou. So probleem met die klank, ons stel dit net vinnig reg, verskoning daarvoor en dan maak ons dit net gou reg. Verskoning, daar's 'n probleem met die klank. Ek gaan aan met die nuus. Die verhoor van 6 mans wat aangekla word van die moord op die fluitjieblaser in die Gautengse Gesondheidsdepartement Babita Diakoran sal nou eers maandag in die Hooggeregshof in Johannesburg begin. Dit sou gister begin het, maar die staat en die verdediging het regter Motsamai Makume ingelig, hulle moet eers 'n paar kwessies oplos. Pakamani Gadebe, Zita Gadebe, Ntlangano Ndlovu en Sanele Mbele, asook Sipiwe Masibuku en Sipakanyiswa Dladla staan tereg op aanklagte van moord, poging tot moord, samenswering om moord te pleeg en die besit van ongelisensieerde vuurwapens en ammunisie. Die DA waarsku oor 'n dreigende skuldkrisis weens die ANC se fiskale wanbestuur en die stilstaande ekonomie. Volgens die party was die minister van Finansies, Enoch Godongwana, se begrotingsskatting met byna 60 miljard rand uit en die salarisrekeningsstygings plaas die begroting onder druk. Die DA-lid Dion George sê instellings soos die Suid-Afrikaanse Reservebank en Fitch Ratings voorspel bykans geen groei nie, wat lei tot laer belastinginkomste en minder geld vir dienste. George waarsku die tesourier se lenings om tekorte te dek hou omvattende risiko's in wat beleggersentiment belemmer. 'n Voormalige polisiebeampte van Minneapolis, Total, is tot 4 jaar en 9 maande gefonnis vir sy rol in die dood van George Floyd. Hy het in Mei 2020 besorgde omstanders teruggehou toe nog 'n voormalige polisiebeampte, Derek Chauvin, op Floyd se nek gekniel het terwyl hy om sy lewe gepleit het. Die vonnisoplegging bring 'n einde aan 'n reeks verhore
waar tydens die 4 voormalige beamptes wat by Floyd se dood betrokke was, almal skuldig bevind is. Regter Pieter Kuil sê die feit dat Town nie verantwoordelikheid geneem en ook nie berou getoon het nie, het tot 'n swaarder vonnis gelei. Sportnuus, 'n groep van 33 spelers sal vandag weet of hulle na die wêreldbeker toernooi in Frankryk sal gaan. Die Springbokke se hoofafrigter, Jacques Nienaber, kondig sy span vanmiddag aan met 26 lede van die span wat in 2019 die Webb Ellis beker in Japan verower het, wat steeds moontlike keuses is. Van die 42 aanspraakmakers is 4 beseer, terwyl die res die geleentheid gekry het om in 4 wedstryde te speel. Suid-Afrika begin die verdediging van sy titel op die 10de van volgende maand in Marseille teen Skotland. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.75 teen die dollar, R20.62 teen die euro en R23.94 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $29.138.05. Die prys van goud staan op $1.933.26 per fyn ons, terwyl Brent olie verhandel teen $85.44 per vat. Dis jou nuus vir oggend hier op Stroomop. Goeiemôre, baie welkom aan almal. Hier kom hulle ingestroom, Botawil is wakker, sê Martie van der Merwe. En Blouberg, Yvonne van der Westhuizen, wat ook sê, Ben van der Berg uit Volksrust uit. Hier's Rolf van Tonder uit Otawie uit Tostay Solomon, Australië. Ja, hier kom hulle in Koos Heimbans ook. Kali Jacobs, baie Kali. Die wat nie weet nie. Ou Kali is altyd vroeg aan baie. Hy is ook daar van Suidwes af. Môre julle, vat ek slukkie kaptein se moer. Ag man, dis lekker. Dis baie lekker. Om 'n dag so te begin. Ja, môre. En hier begin dit al vroeër rig raak deesdae. Ek is seker aan die Kaap, het julle nog donker. En voel dit soos nag, maar hier by ons begin die voeltjies al fluit en dinge begin al gebeure, man. Sodat dit begin voel of die somer hier is. Na al hierdie koue van die laaste tyd, goeie genigta. Mense, ons gaan nou gou na die sport luister net hierna. Dan hoor ons gou, wat sê Johan de Plooy, wat gaan in die sportwêreld aan? Dit wat ons nou nog nie in die nuus gehoor het nie. So hou net 'n oomblik vas, dan is ons nou weer terug. Ek is terug aan hierdie kant. Ek vat 'n slukkie kaptein se moer en ons kyk of die klank vir ons nou gaan werk, sodat ons kan hoor wat sê Johan de Plooy oor die sport vandag. Hou net vas. Hier kom hy.
On deploy met jou sportnuus. 'n Groep van 33 spelers sal vandag weet of hulle na die Wêreldbeker toernooi in Frankryk gaan. Die Springbokke se hoofafrigter Jacques Nienaber kondig sy span vanmiddag aan met 26 lede van die span wat in 2019 die Webb Ellis beker in Japan verower het, wat steeds moontlike keuses is. Van die 42 aanspreekmakers is 4 beseer, terwyl die res die geleentheid gekry het om in 4 wedstryde te speel. Suid-Afrika begin die verdediging van sy titel op die 10de van volgende maand in Marseille teen Skotland. By die vroue sokker wêreldbeker in Australië en Nieu-Seeland is dit Engeland wat dit net deurgemaak het na die kwart eindronde toe met 'n dramatiese strafdoeloorwinning oor Nigerië, ten spyte daarvan dat een van hulle spelers afgestuur is met 'n rooi kaart. Die wedstryd eindig 0-0 na ekstra tyd, voor Engeland met 4-2 gewen het op strafdoele. Daarna is dit die mede-gasvroue Australië wat ook hulle plek bespreek het in die kwart eindronde, deur met 2-0 af te reken met Denemarke. Die oorblywende wedstryde in die laaste 16 ronde word vandag gespeel. Dis Colombia teen Jamaica vandag en Marokko gaan te staan kom teen Frankryk. En in plaaslike sokker is dit Orlando Pirates wat blitsvinnig hulle sokkies gaan moet optrek na Saterdag se nederlaag teen Stellenbosch in hulle openingsstryd van die nuwe Premier Liga seisoen. Hulle volgende wedstryd in die kompetisie is vandag teen Royal AM in Soweto. Die naaswenner van verlede seisoen het 'n besige maand wat voorlê met altesaam 8 wedstryde wat wag, insluitend die kwart eindstryd in die MTN 8 Saterdag teen Tjekrekening United, asook 'n besoek aan die Comore-eilande in die eerste ronde van die Afrika Kampioenenliga. Pirates se afrigter José Riviero sê hulle is slaggereed vir wat op hulle wag. I think we are ready, or I want to think that we are ready, and we have 36 players in the squad to try to mitigate the fact that we have to play 8 games in August with long trips and long waits in the airports and all of these things that we're going to find playing in the continent. But yeah, we had time in pre-season to prepare ourselves for this scenario, and we want to compete in every competition. En dis jou jongste sportnuus. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Sê, Kalle Jacob sê, nee, nie nou al nie, man. Hy gaan nie nou al baie nie. Ja, maar jy doen dit altyd so gou, man. En Stalburger, wat sê die appels in die spieël agter die beer is seker op. Ek weet nie, hoeveel keer moet ek nog vir die ouens sê, is nie 'n spieël nie, man. Dis daai is 'n afdruk van 'n foto wat ek in Namakwaland geneem het by oom Jan Keteltyd. Hy bly daar oorkant Adrian Nieuwoud se tuisland ontwikkel. by Garries het hy gebly. Oom Jan is nou al teen die tyd oorlede. Maar dis 'n foto van hulle kombuis. Ek het nog daai tyd by RSG gewerk en ons het die program Boerevernekers gemaak. En ons het daar by oom Jan gaan kamp, sodat ons vir Adrian kan bespied, van oorkant af. Oom Jan sê, hy is nou deesdae die voorstad van Eureka. Bespied ons vir oom Adrian daar van oom Jan Keteltyd se grond af. Maar man, het hulle vir ons onthaal daar in daai kombuis. Daai huis is oor die 100 jaar oud waarin hulle bly. Pragtige ou plaas opstal. En hulle het vir ons onthaal in daai kombuis met kajings en roosterkoek en oh man, al daai goed wat 'n daai het in sy glory instuur, Rikus de Bree, wat wil weet hoe gaan dit
met my daai. Nee, ek's 'n gelukkige man, Rikus. Kom ons volstaan daarop. Nee, ek's 'n gelukkige man. Nee, dit was baie lekker daar. Een van die lieflikste mense wat ek ontmoet het, oom Jan Keteltyd. En toe nou daardie toneel in die kombuis met die radio wat daar bo staan. En die lemoene wat so onder is, wat vir my baie treffend was. En toe ek hom gaan ontwikkel en 'n afdruk daarvan gemaak. Wat so effens soos 'n skildery lyk. En die dag toe ek nou besluit het, ek sit nou vir my 'n ateljeetjie op hier vir Nuuspod. Toe dog ek daai radio moet inwees. Nou vra baie mense vir my, sê, ja, maar daai ding is nie in die middel nie. Ek was nog nooit 'n in die middel mens nie. So, hoe sal ek nou vir jou 'n prent in die middel gaan sit? En veral as ek wil hê, jy moet hom sien. As ek hom in die middel sien, dan gaan jy hom nie sien nie, man. So, los hom net daar, hê vrede daarmee. Dis nie 'n spieël nie. Kom ons gaan landbou nuus toe. En vanoggend se landbou stories kom uit Marula Media uit. Met hierdie opskrif: inhegtenisnemings vir net 16% van Vrystaat plaasaanvalle. En slegs 16% van die plaasaanvalle wat tussen April 2019 en Mei 2023 in die Vrystaat plaasgevind het, is die verdagtes vasgetrek. Dis volgens McQueen Lechoga Matai, ek weet nie of ek daai naam reg uitspreek nie, LER vir gemeenskapsveiligheid, paaie en vervoer op 'n vraag van die DA in die Vrystaatse wetgewer. Volgens die LER is 222 plaasaanvalle, waaronder 54 moorde, tussen April 2019 en Mei 2023 in die Vrystaat aangemeld, en in slegs 36 van die aanvalle is verdagtes in hegtenis geneem, en daar was slegs 5 suksesvolle skuldigbevindings. Ja, ek dink nie enige kommentaar is nodig nie. Vir wie wil julle blok? Wie gou sien? Lyk of julle iemand wil blok. Ek sal nou daar op kommentaar lewer. Ons ander stukkie landbou nuus is ook uit Marula Media uit. Duisende se werk in gevaar oor EU se sitruswet. Die Suid-Afrikaanse Sitruskwekersvereniging het president Cyril Ramaphosa versoek om dringend in te gryp by die Europese Unie se onbillike handelsregulasies wat op die plaaslike sitrusbedryf afgedwing word, aangesien duisende se werk in die weegskaal hang. Die CGA het tesame met verskeie regeringsdepartemente spook al lank om die EU se onwetenskaplike en irrasionele wetgewing veral oor die vlakke van swart vlek op sitrus te laat skrap. Die wet behels dat nuwe koue behandelingsregulasies afgedwing word weens die vlakke van swart vlek en vals koddelingmot op sitrus, maar Dion Joubert van CGA sê, die situasie het nou so onrusbarend geword, dat 'n ernstige verlies aan inkomste en gevolglik werksverliese op hande is. En daarom is dit belangrik dat die regering dan nou 'n streep in die sand trek en die Wêreldhandelsorganisasie vra om 'n amptelike dispuut oor die EU se swart vlek regulasies te verklaar. Dis jou landbou nuus vanoggend hier op Stroomop. Baie welkom aan almal wat inkom. Ek sien ons word al hoe meer. Ons het gister weer 'n bietjie van 'n rekord geslaan, waaroor ons dankbaar is. Ek vermoed die woord fok in die titel van gister se program het dalk ook daarmee te doen, maar ja, wel, as dit werk,
dan werk dit. Maar môre aan almal, as jy nie is ook, ons het kry gewoonlik so, ek dink gister se program het in totaal tot dusver so oor die 11.000 kyke gehad. Maar gemiddeld, dan staan ons hier by 7.000-8.000 op 'n dag. So deur die loop van die dag. In die oggend het ons so 1.000 kykers in die uur, en partykeer dan kry ons dit reg, om vir Shamaine hulle te laat tequila drink, dan kry ons so 500 mense wat tegelyk kyk. Dis die afsnypunt vir die tequila drinkers. En kyk jou net wat doen Shamaine. Sy gooi hom sommer 'n triple F daar. Ja. So, nee, ek dink is reg dat dit was, en ek kyk vandag nog na daai toneel, wat vir my baie spesiaal is. Ek onthou die dag daar by oom Jan, tannie Yvonne, sit daar aan hulle kombuistafel, regte ou Namakwa-land kombuistafel, en stories luister oor Namakwa-land, en daai beeld wat daar is, met die radio. Al wat 'n mens deesdae nog, is dis as jy Afrikaans is, landwyd kan luister, is RSG. Ek weet op die meer gesentraliseerde en die meer gesentraliseerde omgewings, kan jy dan nou al na Pretoria FM luister, wat 'n baie goeie stasie deesdae is. Hulle het baie goed ontwikkel oor die laaste klompie jaar. En dan net is daar nou gemeenskapstasies, streekstasies. Maar 'n nasionale stasie soos RSG is maar die enigste een wat 'n landwyde reikwyte het. En daarom dan nog steeds baie gewild is by meeste van die mense wat Afrikaans praat. Interessante ding, ek dink ek het dit al vir julle vertel, dat ek in 'n stadium syfers gesien het, ek weet nie of dit nou al anders is nie, maar so 3-4 jaar gelede was die RSG se luisteraarstal, dit was 51% van hulle bruin luisteraars, waarvan 33% in die Weskaap bly. En 'n mens kon dit altyd agterkom, as 'n mens Weskaap toe gaan, as jy nou in die radiowêreld werk, dan kan jy nou hier in Gauteng rondloop en heel incognito dit doen. Maar jy moenie dink, as jy 'n radio mens is, dat jy in die Weskaap kan rondloop, sonder dat iemand gaan agterkom jy's daar nie. Ek het dit 'n paar keer ondervind op van die snaakste plekke. Ek dink een van die plekke was 'n lepelfontein. Daar tussen niks en nêrens is daar 'n dorpie met die naam Lepelfontein. En hoe dit werk daar is, daar's nie 'n winkel op die dorp nie. Die een huis hou coke aan, die ander huis hou chips aan en die ander huis hou dit aan. Dan moet jy nou so van huis na huis ry, as jy nou verskillende goedjies wil koop, as jy nou op reis is daar. Ons wou die dag koeldrank koop, maar die coke was hier en die Fanta was op 'n ander plek gewees. En toe ons daar aankom, toe sê die een tannie, toe sy my hoor praat, sy sê, ek ken jou. En sy het daar so 'n minuut of 2 gevat, toe lees sy my geskiedenis daar uiteen. En toe moes ek nou eers staan vir 'n foto saam met haar. En dieselfde ding het al gebeur op die hawe, daar op die kaai, daar by Lambert's Bay. Dis die snoeke inkom, staan ek daar en gesels met iemand, en daar staan 'n man so eenkant met een van daai vissers oorpakke aan. En hy staan so hand in die sy, hy wag het ek klaar praat, heel ordentlik.
En toe ek nou uiteindelik klaar is, toe sê hy, sakkie! En die Wes-Kaapenaars is groot RSG luisteraars. Baie interessant. En so daar's altyd mense wat moan dat RSG gee te veel aandag aan die Kaapse sake, maar miskien is dit hoekom. Maar ja, luister, kom ons gaan kyk wat gaan by die koerante aan. Ek gaan nou oorbeweeg soontoe. As jy vir my kans gee, dan praat ons nou koerantsake. Soos terug. En ek gaan kyk wat gaan in die oggendkoerant verslag aan. Hooftrekke uit die belangrikste nuusblaaie. Business Day berig die minister van elektrisiteit Gosihenso Ramaghopa sê indien beurtkrag nie ingeperk word nie, kan dit die land 77 miljard rand aan belastinginkomste kos. Beeld berig oor die minister van Hoër Onderwys, Wetenskap en Innovasie Blyton Nzimande se besluit om Unisa in sakeredding te plaas as gevolg van die finansiële en ander wanbestuur by die instelling. Kenners is egter van mening dis te laat om die universiteit te red. Tweedens word berig oor die nuwe kroon vir mevrou Suid-Afrika. Die wenner word Sondag gekroon en laastens skryf die koerant lede van 'n drukgroep wat bestaan uit inwoners van Mokopane het 'n beroep op die premier van Limpopo Stan Matabata gedoen om 'n ramptoestand af te kondig oor die rioolprobleem in die dorp. The Star en Pretoria News, nie dat daai goed nuus is nie, onderbreek ek myself net gou so 'n bietjie. Ek weet Warrington sit al 6 maande sonder water en talle ander dorpe dieselfde. The Star en Pretoria News skryf oor die moord op die 14-jarige Brian Ndlovu van die Queen's High School in Rodepoort wat deur boelies gedwing is om gif te drink. Die seun se ma Mildred sê sy verwag die moordenaars moet tronk toe gaan. Sowetan berig die minister van vervoer Lydia Sindisiwe Chikunga gaan nou by 'n tweede ronde samesprekings betrokke raak in 'n poging om die Wes-Kaapse taksiestaking te beëindig en The Citizen lei met Xenotime bomtieks. Die koerant skryf in veral arm gemeenskappe is vreemdelinge haat besig om toe te neem en dis net 'n kwessie van tyd voordat die gemeenskap onwettige immigrante aanval. Volksblad in Bloemfontein berig Jagersfontein wat verlede jaar deur die Slukdam ramp getref is, sit hulle week sonder water. Inwoners van die dorp sê die Kopanong munisipaliteit steur hulle nie aan die probleme wat hulle ondervind nie. En tweedens skryf die koerant oor die afsterwe van die oud Springbok skrimskakel Joggie Viljoen wat op 78-jarige ouderdom in 'n aftreeoord in Kebega oorlede is. Die burger staan sy hele voorblad af aan die voortsleepende taksiestaking in die Wes-Kaap. Die koerant berig meer as 450.000 leerders kon nie by die skool uitkom nie. Winkels in verskeie gebiede is geplunder en groot skade is aangerig aan infrastruktuur. Daar is ook 'n kaart wat die onderskeie brandpunte in Kaapstad aandui en in die Cape Times sien ons, word dan geskryf oor 3 moorde wat reeds met die taksiestaking verbind kan word en hulle berig ook oor die noue ontkoming van 'n 79-jarige vrou toe betogers haar aangeval het. Tweedens word berig oor die beweerde skynheiligheid van die Suid-Afrikaanse banke en dan die Herald in Kebega berig 4 nuwe beleggers wat 400 miljoen rand
in die Kuga ekonomiese sone gaan belê, gaan na verwagting 400 nuwe werksgeleenthede skep. En dan tweedens skryf die koerant oor die uitwerking van die Wes-Kaapse taksiestaking op honderde leerders en gesondheidswerkers. KwaZulu-Natal Daily News skryf die Westville Belastingbetalers Vereniging het gewaarsku dat sy lede met 'n boikot begin het en weier om die verhoogde tariewe van die stad eThekwini te betaal en dan ten slotte uit Namibië uit die Republikein Windhoek wat berig oor 'n 47-jarige boer van Otawi wat in hegtenis geneem is en van moord aangekla nadat hy na bewering 'n vermeende stroper op sy plaas betrap en doodgeskiet het. Dan skryf die koerant die Namibiese polisie het bevestig die Russiese burger wat op onder meer 26 aanklagte van verkrachting van minderjariges tereggestaan het selfdood gepleeg. Alexander Krylov is ook aangekla van mensenhandel en dan laastens is daar nuus oor Aletta Kok van die Ignite Dance Company wat sê dans, maak jou vry. Ja, die doppers het ook so gesê. Ja. Moenie dansie, my kind, dit maak jou vry. Ja. Is jou koerante vanoggend hier op Stroomop, kan jy nou glo, haak ek nou so vas, want ek lees nou eers hier, iemand het iets oor my beer gesê, los my beer uit, ek het hom by Leslie gekry, so julle het niks oor my beer te sê nie, sien daar's iemand wat kommentaar lewer, snedige kommentaar oor my beer, ek sal vir julle snedig aanvat, los my beer. Baie dankie, Les, vir my beer. Hy sal net daar bly, waar hy is. My vriend Bux, Esterhuis en ek wag nog, dat hy moan oor my beer. Ek gaan vir hom vasvat. Maar ja. Mense, dit is Dinsdag, die 8de Augustus, as jy nou net by ons aangesluit het, jy kyk na Stroomop, dis die program waarin ons nuussake bespreek, veral koerantnuus, hoofkoerantnuus en sommer maar ook praat en gesels so bietjie oor die nuus. As ek nou terugkom, dan gesels ons so bietjie oor die taksiestaking en wat daarmee gepaard gaan. Hou vas, dan sien ek nou vir julle. Hou net vas. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padplekades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Ons is terug, ek wil bietjie met jou gesels oor die taksiestaking en wat daarmee gepaard gaan. Die Citizen het 'n berig hier wat ek gou vir jou wil wys. As ek oorgaan koerante toe, dan kan ons hom gou vir jou wys. Hulle berig oor 'n video van geweld wat die polisie teenoor stakers gebruik. En hier kom daar die berig. Taxi strike updates and that video of Cape Town cops assaulting driver. Despite an emergency late night meeting on Friday between Transport Minister Sindisiwe Chikunga, Santaco and the City of Cape Town, gaan die geweld voort en
hulle berig dan nou oor hoe daar dan nou geweld gebruik word en hulle is verskriklik ontstel oor hierdie video wat ek gou vir jou gaan wys. Daar is hy. Nee man, terug is jy. Ek verstaan dit nie, waaroor gaan die bohaai? Mense ons het met kriminele hier te doen, misdadigers te doen. Dis mense wat duisende ander mense ongerief veroorsaak, en meer as net ongerief. Duisende ander mense hulle reg ontsê om aan te gaan met die lewe. Dis mense wat ander mense aanrand. Dis mense wat eiendom aan die brand steek en vernietig. Hoe wil jy hê moet die polisie hulle hanteer? Met sagte handskoentjies. En hulle sê, kom jy saam, kom sit jy hier op die sagte ou bankie. En dan kan ek en jy nou gou gesels oor wat jy verkeerd gedoen het. En dan kan ek nou vir jou betugtig, en dan kan jy nou maar aangaan en die res van die wêreld omverwerp. Hoe wil mens dan nou hê, moet dit gedoen word? Jy kan nie 'n misdadiger vang, deur hom aan sy handtronk toe te lei nie. Jy moet hom dwing om tronk toe te gaan. Jy gaan hom moet forceer. Jy gaan hom in boeie moet slaan. 'n Man laat hom nie vrywillig boei nie. Dit gaan 'n gestoei afgee. So, die oproepe dat hierdie polisiemanne dan nou verantwoordelik gehou moet word vir hierdie optrede. Ag asseblief mense. Hierdie is deel van 'n baie groot en 'n diep probleem wat in Suid-Afrika posgevat het en dis baie duidelik dat dit weer eens 'n simptoom is van 'n nasionale regering van 'n bende moegoes wat nie in staat is om hierdie land te kan regeer nie. Ons vang mense wat renosterstropers vasvat. Ons vang mense wat veediewe vang. Ons vang mense wat geweldenaars en vandale wil tronk toe vat. En ons gee nie aandag aan die probleem nie. Jy kan, hoe in jou right mind wil jy dit reg kry om iemand so Santaco te verdedig? Ons het dit nou gesien in die nuusbulletin, in die koerante. Waar is daai syfer nou? 450.000 leerders kon nie by die skool uitkom nie.
Ek weet in 'n demokrasie soos ons het jy die reg om te staak. In 'n demokrasie soos ons het jy die reg om protes aan te teken en jou stem dik te maak en te sê ek soek nou my regte. Maar in 'n demokrasie beteken dit ook dat jy gaan moet terugstaan en die res van die samelewing wat nie saam met jou is nie, toelaat om met die res van hulle lewe aan te gaan. En nie op 'n misdadige wyse dit te versper. Daar's mense dood. Daar's busse wat vernietig is, wat uitgebrand is. Nou spoel dit oor na ander plekke toe. In watter wêreld leef ons om te dink dat dit reg is, dat jy met geweld jou protes kan aanteken? Dat jy met misdaad jou protes kan aanteken? Daarom is ek bly die stad kon 'n interdik kry. Ek weet nie of hierdie interdik uitgevoer gaan word nie, maar iets moet iemand doen. Ek is bly dat die stad 'n hard stance inneem en sê jammer, want mense, dis die begin van 'n teruggryp na orde toe. Dis hoe Margaret Thatcher dit reg gekry het om die wanorde van vakbonde van des jare stop te sit. Dis hoe New York verander het. Dis hoe die wêreld verander. As jy wil terugkom na orde toe, dan verander jy die klein goedjies. Want as 'n mens nou gaan lees waaroor gaan hierdie hele taxi ding, naamlik die dra van lisensies, die registrasieplate wat reg vertoon moet word en 'n klompie ander bykomstighede, dan kan 'n mens dink dis kleinlik. Maar as 'n mens gaan kyk na die impak van die taxibedryf op die land se padveiligheidsstelsel, dan moet 'n mens ergens begin. Natuurlik lewer die taxibedryf 'n geweldige groot rol, speel hy 'n groot rol in die vervoerbedryf in Suid-Afrika. Maar hy speel net so 'n groot rol, indien nie groter, in die onveiligheid van tientalle, duisendtalle ander Suid-Afrikaners op die pad. Die misdadige manier waarop hulle patriots verontagsaam. Die manier waarop hulle wanorde veroorsaak. Dan moet iemand ergens begin om hierdie orde toe te pas. Ek wil gou vir jou 'n onderhoud speel wat Newsroom Africa met JP Smith gehad het. Hier kom hy. Cape Town's head of safety and security, that's the MMC there, JP Smith. Mr. Smith, thank you very much for your time. Let's begin with what Santaco has just said in that clip we've played, that you've got to recognize the service that they provide as an essential one. Do you agree with them? Absolutely, but that's not the debate at stake. The problem isn't recognizing the industry. We work closely with the industry. I sat in 4 or at least 3 out of the 4 taxi task team meetings in the last 6 months. I have devoted many hours of engagement with Mr. Hermanus and other taxi leadership. The city is always willing to accommodate them in any of the requests, but there are a couple of non-negotiables. And so as much as Mr. Hermanus says the industry is essential, which I completely agree with, there are 200,000 people here who depend on that service to get to and from work and to and from places of study and otherwise, the quality of that service is equally important, and the safety thereof. We cannot have the horrific kind of incidents we saw in Mitchell's Plain recently and just say, well, those are acceptable losses.
it is an order for people to drive like that. So if you're driving to oncoming traffic, if you engage in reckless endangerment, there must be consequences also. The lives of those commuters are equally important and valuable and must also be protected. And that is our duty as a road traffic authority, to make sure that we apply the law, the national law in this regard, the National Land Transportation Act, which enables for the impoundment of vehicles for driving behavior. And it's incumbent upon us, and in fact every stakeholder in government, to make sure that happens. So no lack of recognition, an eager willingness to work. I did an interview with him yesterday on ETV or ENCA, where I asked if we could talk and if I could get the MEC to contact him immediately afterwards. He said he might be available from Monday on. So very much urgency from our side, always willing to resolve it, but there are some non-negotiables that cannot be set aside. And violence and attacks on other public transport vehicles, as we saw yesterday, burning out ambulances, attacking other buses, shooting a bus driver in the leg this morning, that behavior is absolutely unacceptable, deplorable, and we've asked the public for information to our tip-off line so that we can ensure that those responsible are prosecuted. It would seem, JP Smith, that what has sparked this kind of standoff is a direct result of the city impounding taxis. And they have made an example of an ordinary motorist, that they're given a ticket. If that ticket is not paid, then the person goes to court. Still, if they don't comply, then they are taken to prison in order for them to adhere to the rules. Why is it that the city is resorting to impounding the taxis as opposed to following the steps that you would an ordinary motorist? So there's a basic bit of misinformation in what the industry peddles there, and that misinformation is that impoundment is the only solution. We issue 130 to 260,000 fines a month. It's less than cities like Johannesburg and others, but we do significant traffic enforcement across the metro, and a pro rata proportion of that is to the minibus taxi industry along with other public transport operators. So the fines far exceed in the number of impoundments. Impoundments is a tiny percentage, and we reserve impoundments for driver behavior that is truly deplorable, where you're driving on sidewalks and causing commuters to run out of your way, where you're turning the oncoming traffic lane into another lane of traffic. So there must be more consequences. If year after year you're issuing fines and you see those fines to be ineffective, it is pointless and meaningless to continue with the same behavior. Then you must evolve your strategy. And again, let me point out that this specific action is enabled by the national legislation. The National Land Transportation Act permits and provides for such impoundments. And in the case of public transport vehicles, in addition to fines for significant problematic driver behavior, it is appropriate that impoundment happen because the lives of those commuters matter a great deal to us. Yeah, and that cannot be that cannot be underplayed, JP Smith. The safety of commuters, and I don't think anyone can argue with that. But for the current situation to be resolved, comments from yourself saying that should there be any torching or any public violence, you are going to impound a collective of I think over 20 vehicles, even if those are not part of the torching. That collective punishment, does that make sense to you when the situation is as tense as it is? It is a position that leadership, my city leadership, has agreed on, because there must be consequence management. The industry is busy with some role players, maybe not everyone in the industry is busy with a very evil game, a game of intimidation, violence, and threats. And there must be a calculus in that says that every one of these actions I perpetrate has a consequence. They are a collective body who are collectively agreeing on strike action. They are leadership who must take responsibility for the actions of people they claim to lead. Otherwise, they are not truly their leadership. And what we will do, as we have done in previous incidences in other areas where such violence has broken out, is that we have gone and intensified our enforcement, not withdrawn, and ensured that there is effective consequence management and continued that enforcement until
a situation has been achieved where the calculus, that math that may be happening on the other side of this economic sabotage that is underway, says to the people responsible, this is not in our interest to continue doing this. All right, JP, someone listening is going to say, if Mr. Smith is indeed as concerned about the safety of commuters, then you have got to, right now, implement a strategy that says the only way for commuters to get around then, they have to get onto buses, whether it be My City or Golden Arrow, and those buses must be escorted not just from town to the periphery of the township, but they must get inside the township. Are you willing to do that? Because commuters' lives are indeed at stake. That is exactly what we're doing, sir, with the understanding that at a certain point, your threat assessment must say that the certainty of the bus being stoned or petrol bombed is such that the life of the commuter, when entering some of the hotspots, is too great that we can almost certainly be assured that this bus will be burnt out. Those buses cost multiple millions of rands each. There is a finite supply of them. You cannot force the companies to take them into harm's way. So we are escorting buses in most of the city. Operations are running normally with limited impact, but there are some hotspots where the taxi associations have made that extremely difficult and where commuters have to be picked up on the periphery. We would like all public transport services to run without interference, because that is in fact what our law says. The law, no strike action, permits the industry to engage in the violence and criminality it is currently engaging in. And I find it difficult to understand, through the line of questioning you're directing at me, I fail to see you condemning those behaviors in the equivalent manner. The argument here isn't why or how the city must escort buses for their safety. The argument or the question is, how dare any person attack the property or assets of another person and harm a bus driver who is just busy doing his job? Those are deplorable actions, and we need to see more widespread condemnation of that. In the meantime, we'll do what we can as the city. JP Smith, I am in no way condoning that kind of behavior. In fact, that is criminal behavior. Again, it is your duty as the MMC of Safety and Security to make sure that those culprits are thrown directly inside prison. But what's going to end this, though, JP Smith? You said you have asked for a meeting, and that meeting can only possibly take place on Monday. In the meantime, people have got to get to work, otherwise they're going to lose jobs. How is this going to be solved? That's exactly why we are this morning from very early start. As hy, dis JP Smith, wat so oor die naweek met Newsroom Afrika gepraat het, en ek dink die punt daarvan om te maak is soos wat ek ook vroeër gesê het, is hoe kry ons dit reg in hierdie bestel van ons om die optrede van Santaco te kan regverdig op enige manier. Jy kan dit nie doen sonder om siek te wees in jou kop nie. Daar's net absoluut geen regverdiging vir dit wat Santaco doen nie. In plek daarvan maak ons dit so moeilik as moontlik vir die stad Kaapstad om te sorg dat die meerderheid van hulle inwoners veilig is. Want hulle, mense het 'n groter reg om veilig vervoer te word en veilig by die werk te kom, as wat die klomp magmoegos het om hulle taksies te mag bedryf. As jy nie kan inval by die orde wat daar na gestreef word nie, staan buite toe. In plek soos dit in meer provinsies in hierdie land doen, meer ongenaakbaar raak oor wetteloosheid. Nou maak ons dit moeilik vir mekaar. Ja, preek ook seker vir die verkeerde gemeente. Nietemin. Dis soos dit is.
Ek gaan gou buitelandse nuus toe. Gou kyk wat gebeur daar in die buitelandse nuus. Ons het nou reeds gehoor van die polisiebeampte daar in Amerika wat vir 5 jaar tronk toe moet gaan na die dood van George Floyd. Dis ook 'n misdadiger wat gesorg het dat die handhawers van wet en orde uiteindelik die misdadigers word. 'n Groep wat hulle self die tire extinguishers noem, sê hulle tientalle Land Rovers se bande stukkend gesny by 'n handelaar in Engeland, nadat 'n voertuig in Wimbledon in 'n skool vasgery en 2 kinders se dood veroorsaak het. Nuria Sajjad en Selina Lau, albei 8, is doodgery en verskeie kinders beseer toe die bestuurder vroeg verlede maand deur 'n heining gebars het. Die groep sê in 'n verklaring hulle het al die bande van minstens 60 voertuie vernietig, omdat kinders 8 keer meer geneig is om te sterf van ongelukke met sportnutsvoertuie as met klein voertuie. Dis die gekheid van hierdie wêreld waarin ons leef. Omdat 2 kinders dood is, omdat 'n stupid ou nie kon bestuur nie, gaan veroorsaak hulle skade aan 'n ander ou, duisende pond se skade. 60 voertuie se bande vernietig. Ek dog Suid-Afrika is die enigste plek, maar nou ja, lyk my die hele wêreld het stapel freaking gek geword. Die Britse Gesondheidssekuriteitsagentskap het bevestig minstens 57 mense diarree opgedoen en begin braak nadat hulle in die see geswem het tydens die plaaslike skof van die wêreld 3-kamp kampioenskapsreeks. Die agentskap sê ondersoek die moontlike rede vir die uitbreking. Routine toetse wat enkele dae voor die kompetisie uitgevoer is, het hoë vlakke van E. coli bakterieë in die water gevind. Ongeveer 2000 mense het aan die geleentheid deelgeneem. 'n Federale regter het Donald Trump se regsgeding teen die skrywer E. Jean Carroll van die hand gewys. Sy is vroeër vanjaar 94 miljoen rand toegestaan in 'n lastersaak teen die voormalige Amerikaanse president nadat hy jury bevind het hy het haar seksueel misbruik. Trump het in reaksie daarop 'n teeneis teen Carroll ingedien en aangevoer sy het hom belaster toe sy die dag na die beslissing in 'n onderhoud op CNN gesê het hy het haar verkrag. Regter Lois Kaplan sê Trump het nie bewys Carroll se stellings in die onderhoud is verkeerd of nie ten minste gedeeltelik waar nie. En dan in Slovenië, die eerste minister van Slovenië, Robert Golob, sê die land worstel met die grootste natuurramp in sy geskiedenis. Stormreën het verwoestende vloede veroorsaak wat na ramingsskade van 10 miljard rand aan infrastruktuur insluitend energiegeriewe, paaie, brûe en huise tot gevolg gehad het. Ongeveer 2/3 van Slovenië se grondgebied is deur hierdie oorstromings geraak. Dan sien jy 'n lekker interessante berig uit Moneyweb uit oor Suid-Afrika se spaza shop ekonomie, spaza winkels. En dis 'n vreeslike interessante onderhoud om te gaan lees of na te luister. Dat daar's oor meer as 150,000 spaza winkels in die informele sektor. En besef jy dat dit die spaza winkelbedryf strate groter maak as supermarkte in Suid-Afrika. Hulle sê so wat 80%, as ek die syfer reg onthou. Ek moet nou gou kyk of ek daai syfer reg het hierson. In hulle navorsing, ja, bevind dat 80% van die land se bevolking
op 'n daaglikse basis by hierdie Spaza winkels koop. Wat beteken dat 40% van die geld wat op kos uitgegee word in 'n jaar, word by Spaza winkels uitgegee. So dis 'n ongelooflike groot markandeel wat hierdie Spaza winkels het. Inteendeel, hulle praat van 178 miljard rand as die markwaarde van hierdie winkels. Sommer maar iets interessant wat jy saam met jou kan vat vir die res van die dag en in gedagte gaan hou wanneer 'n mens dink oor die ekonomie van Suid-Afrika. En ek dink, terwyl ek die artikel gelees het, het ek gesit en dink, ja, dit help 'n ou ook sommer dink oor wyse om geld te maak in Suid-Afrika. Ek dink meeste van ons tas maar mis, en ons besef nie hoe 'n groot mark daar in die deel van die wêreld is waar baie van ons nie altyd kom nie. Maar dis ongelooflik groot. 178 miljard rand. Spaza winkels. Meer as 150.000 van hulle. Dit moet 'n geweldige groot rol speel in die ekonomie, groter as wat ek en jy selfs besef. En mens moet dalk met 'n ekonoom eendag daaroor gesels. Mense, dit bring ons aan die einde van vanoggend se program. Baie dankie dat julle saamkyk. Ek sien hier dat van die ouer mense sê hulle kom nooit in die dorp nie. Hulle ken net Spaza winkels. So is 'n baie interessante artikel Moneyweb wat daaroor berig. En hey, dalk moet ek net gou met die storie afsluit. Kom uit netwerk 24 uit 'n Italiaanse man is dood nadat 'n rak met honderde wiele kaas meegegee en op hom geval het. Hy is onder die kaas toegepen. Dit het die nooddienste ongeveer 12 uur geneem om Tjekrekening se lijk onder die magdom kaas te vind. Ja. Dis nie 'n kaas wat jy wil hê daai. Kaas dit bra, nie daai ene nie. Groetnis, alle heil en seën, steek hom stinkie. Vanmiddag is ek terug met die nuusbulletin. Môreoggend weer Stroomop. En ons kyk wat ons in die vorm van onderhoude kan regkry. Ek het gister met Jacques Leroux gepraat, dat ongelukkig iets tegnies skeef geloop met daardie onderhoud. Ons gaan hom oor moet doen. So ek is nog nie reg met daardie gesprek oor veediefstal in die Vrystaat nie. Maar baie interessant is dat hy vir my gesê het, dat daar heelwat boere is, wat maar lustig saam steel, wanneer dit by vee kom. Groetnis, alle heil en seën, steek hom stinkie. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.